Goeiemôre en welkom by Inspireer. Ek gesels vandag met jou oor eindig sterk. Soos ons nader aan die einde van die jaar kom nou, kan dit vir party van ons voel dat die reis raak nou 'n bietjie lank. Die pad raak al hoe moeiliker en ons energievlakke begin al hoe meer daal. Maar ek wil jou aanmoedig vandag. God wil nie net hê ons moet sterk begin nie, maar God wil hê ons moet sterk eindig ook. In die begin van die jaar was ons almal reg om te gaan en ons het al hierdie planne gehad van wat ons wou doen hierdie jaar. En dalk nou aan die einde van die jaar voel dit vir jou asof jy net nie meer die energie het om daarby uit te kom nie. Maar ek wil jou aanmoedig vandag. Die Here is hier nou. En die Here wil hê jy moet sterk eindig. As ek net dink aan Jesaja 40 vers 31 sê, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg hoog soos die arend. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en word nie afgemat nie. Ek dink terug aan die verskillende mense in die Bybel, die Israeliete wat 40 jaar in die woestyn geloop het. Ek dink terug aan Paulus wat in die tronk was en hy het nie gaan sit nie. Hy het aangehou bid en hy het lofliedere uitgesing. Al was hy in die moeilikste omstandighede gewees. En ek kan dink dat daar was tye gewees dat Paulus ook gedink het, ek het nie die energie vir hierdie nie. Maar my vraag aan jou vandag is, waar kom ons krag vandaan? Dit kom van God af. God wat vir ons die krag gee om elke dag op te staan, om elke dag vorentoe te gaan. So vandag, as jy voel dat jy het geen meer krag nie, gaan op jou knieë en praat met die Here. Want die Here sal vir jou krag gee. Die Here sal vir jou krag gee om deur dit te kom. Want die Here wil jy moet sterk eindig. Maar dit gaan ook vat dat ons gehoorsaam is aan dit wat God vir ons sê. En dat ons luister aan dit wat God wil doen. So vandag moedig ek jou aan. Bly gehoorsaam aan die woord van God. Bly gehoorsaam aan die wil van God. En moenie opgee nie. Die Here gaan voorsien. Dit weet ek en dit vertrou ek vandag. Net soos wat hy vir Dawid voorsien het, net soos wat hy vir Paulus voorsien het, net soos wat hy nog altyd voorsien het vir almal wat in hom glo. Mag jy 'n geseënde week hê en mag jy sterk eindig. Die Here seën jou en ons gesels volgende week weer.